Môre groot 9s, ons gaan nou vandag met die volgende werk begin. Drie sektore gaan ons bespreek. Belangrike definisies van die drie sektore wat met hierdie hoofstuk verband hou. So sakebedrywighede, dit is insette word deur waarde toevoeging omskep in uitsette. So dit wat ingesit word, word volgens 'n waarde omskep en dan word dit uitgesit, dit word verkoop volgens die waarde wat dit is. Okay. Produksieketting is die proses waar volgens grondstoffe gebruik word vir die vervaardiging van 'n produk en dan die verbruiker bereik. Ontgin is om uit die grond te verwyder, soos natuurlike hulpbronne te ontdek in die grond. Omskakel is om in iets bereikbaar te verander, so hierdie natuurlike hulpbronne dan te verwerk sodat dit 'n bruikbare produk is. Groothandel is die verkope van goedere en dienste in groot hoeveelhede. Kleinhandel is verkope van goedere en dienste in kleiner hoeveelhede. Okay, dan persoonlike dienste. Dit is dienste wat op individue gerig is, byvoorbeeld 'n prokureur. So dit is jy kan ook byvoorbeeld sielkundiges of so, want dit is tussen jou en die persoon, dis tussen twee mense, dis 'n persoonlike diens en jy deel ook jou persoonlike sake met hierdie persoon. OK. Maatskaplike dienste, dit is georganiseerde aksie om die toestande van benadeelde mense in die samelewing te verbeter. Dan sakebedrywighede word gevind in drie sektore of sakebedrywighede kan in drie sektore geplaas word. So die eerste een is die primêre sektor. Dit is goedere wat uit die aarde ontgin of geproduseer word. Byvoorbeeld boerdery, mynbou, vissery en bosbou. Suid-Afrika is bekend vir hulle landbou en mynbou. Okay. So ons het ook in die begin van die jaar moes hulle 'n collage gemaak het van hierdie sektore. So ons gaan dit nou mooi in detail behandel. Dan die volgende een is die sekondêre sektor. Dit is produksie van goedere en dienste. Goedere word uit die primêre sektor gevat om dan hulle van hulle oorspronklike vorm te verwerk en te verander sodat dit 'n bruikbare produk is. Byvoorbeeld steenkool en yster word gevat en dan maak hulle staal daarmee. Appels word verwerk en dan maak hulle sap. Okay, dit sluit ook elektrisiteit, gas en water in. Byvoorbeeld Eskom voorsien elektrisiteit vanaf steenkoolkragstasies tot hidroelektrisiteit en kernkrag. Dit sluit ook in boubedryf, oprigting van kantoorblokke, huise, paaie, lughawens en damme. Okay, so die sekondêre sektor is grootendeels die land se infrastruktuur. Dan die derde sektor is die tersiêre sektor. In hierdie sektor word dienste verskaf. Dienste is noodsaaklik vir die ekonomie. Dit sluit in groothandel en kleinhandelwinkels, banke, versekeringsmaatskappye, eiendomsagente, restaurante, hotelle, lughawens, hospitale ensovoorts. Dit is 'n groot verskeidenheid hierdie tersiêre sektor, maar dit is oral waar mens goedere winkels waar mens goedere verkoop of 'n diens lewer. Okay, so dit is baie belangrik om hierdie drie sektore te onthou. Hierdie sektore is dan ook gekoppel aan mekaar. Byvoorbeeld, 'n skrynwerker gebruik planke, hout en maak dan 'n tafel. Hierdie tafel word dan verkoop aan verbruikers en sê nou maar 'n
breek 'n poot of 'n deel van die tafel, dan is daar ook hersteldienste wat die tersiêre sektor dek. Die verskillende sektore vorm 'n produksieketting, want elkeen is afhanklik van 'n ander. Dit kan deur 'n diagram voorgestel word. Die primêre sektor is die ontginning as grondstof, byvoorbeeld nou 'n stuk hout. Dan die sekondêre sektor is grondstowwe word verwerk of vervaardig, byvoorbeeld 'n stuk hout wat deur 'n skrynwerker in 'n tafel omskep word. So die primêre versien die hout en die sekondêre omskep dit dan in 'n tafel. Die tersiêre sektor is die eindverkope aan 'n verbruiker. So die tafel staan nou in 'n winkel en die persoon kom nou by die winkel aan en koop die tafel. Sommiges verkies om te spesialiseer. Spesialisering is die vervaardiger wat toegepits is om spesifieke produkte te maak of 'n bepaalde diens te verskaf. Byvoorbeeld, 'n bakker spesialiseer om brood te maak en nie om byvoorbeeld koeke en goed te maak nie. Hy spesialiseer net om brood te maak. Kyk, dan soorte ondernemings wat onder elke sektor val. So onder die primêre sektor kry jy boerderye, bosbou, visserye en mynbou. Onder sekondêre sektor kry jy vervaardiging, elektrisiteit, gas, watervoorsiening, konstruksie of die boubedryf. En dan onder die tersiêre sektor kry jy groot en kleinhandelaars, finansiële instellings, restaurante, vervoer en inligtingstegnologie. Nou die primêre sektor oorheers die mynbou, die bydraes van boerdery, bosbou en vissery. Die minerale is kwynende bates. Dit beteken as hierdie minerale verwyder word, dan kan dit nie vervang word nie. So jy kan nie nuwe minerale terugsit nie. Okay. Suid-Afrika het die grootste mineraalreserwes van goud, platinum, mangaan en uraan ter wêreld. So Suid-Afrika het die grootste mineraalreserwes. Ok, nou kwynende beteken, dit is die proses van afname of vermindering, totdat baie min of niks daarvan oorbly nie. So hierdie minerale is dan 'n kwynende bates, want dit word verminder soos die mense dit uithaal, en hulle kan dit nie vervang nie, so dit gaan eventueel, gaan daar niks meer oorbly nie. Kyk, die sekondêre sektor groei die motorbedryf, soos baie internasionale motormaatskappye gebruik ons natuurlike hulpbronne om motors te maak. Inligting en kommunikasie tegnologie word Suid-Afrika as die wêreldleier erken. Kyk, julle huiswerk vir die les is dan nou eerstens om die volgende te definieer. Sakebedrywighede, produksieketting, ontgin, omskakel, persoonlike dienste en maatskaplike dienste. Vraag 2, noem die 3 sektore en verduidelik elkeen met 'n voorbeeld. So jy gaan elke sektor noem en 'n voorbeeld gee. Vraag 3, verduidelik die produksieketting wat gebruik word om brood vir brood se eindproduk. Okay. Vraag 4, wat word met kwynende bates bedoel en gee 'n voorbeeld? Vraag 5, met die inperking is daar 2 sektore wat 'n belangrike rol speel. Noem die 2. Vraag 6, watter sektore het van 1 Mei weer met bedrywighede begin? Vraag 7, in die primêre sektore word katoen aangeplant deur die landboubedryf. Waarvoor is katoen nuttig en speel dit 'n belangrike rol met die veiligheid van ons landsburgers gedurende die inperking?